'N Hartlike goeiemôre hier vanaf Parys binne die Vredefort Koepel. Woensdag die 26ste November 2025, Sakkie van der Schuyf met 'n vinnige kykie na die weer hier in ons geweste vandag. Ons kan sien dat dit 'n aangename dag beloof te wees, so sê die voorspeller. Lekker temperature in die 20s, warm, ons het 'n maksimum van 26 grade Celsius wat voorspel word vir so 3 uur vanmiddag en dan natuurlik 'n paar druppeltjies reën so deur die dag. Die wind so matige briesie daar uit die weste uit die hele dag en dit sê vir ons dit gaan eintlik 'n baie lekker dag wees hier binne in Parys, binne in die Vredefort Koepel. En 'n gedagte vir die dag, Matteus 11 vers 28, in 'n wêreld vol spanning roep Jesus jou, kom na my toe, almal wat vermoeid is. Ja, gee jou las oor aan hom vandag en vind ware rus. Mag almal 'n vreugdevolle, aangename en veilige dag beleef hier binne in die koepel.